mensen, het is lekker om weer vandaag met jou te gesels en ek wil vandaag heel eerst beginnen met een vraag. En ik wil vandaag vir jou vraag, waarop focus jij elke dag? Focus jij op die negatieve of op die positieve gebeurtenisse rondom jou elke dag? Ja, natuurlijk word ons gebombardeer met die negativiteit wat rondom ons plaasvind en die media en sociale platforms help nie veel om die negativiteit van die lewe op te slaan nie, want ons word gebombardeer met goedes wat rondom ons gebeur, soos op die oomblik die coronavirus, misdaad, geweld, werkloosheid, die dood as gevolg van die coronavirus op die oomblik, eenzaamheid as gevolg van afsondering, en so kan ons aangaan met al die negativiteit wat rondom ons gebeur en op ons afgesit word, op ons geplaas word. Maar, as ons na die positiviteit kyk, en ons focus daarop, en ons sien daar geleenthede, liefde van ander mense, liefde van God, verandering, vernieuwing, en blydskap, en so kan een mens aangaan. En natuurlijk, dit beteken nie, dat die negativiteit nie daar is nie. Dat ons een vals profile, soos wat die mens kry op die sociale platforms, wat mense valse profiles skep om ander mense te intimideer of te trek en alles wat. Beteken dit nie dat ons as Christen een vals profiles moet skep om mense te beïndruk of mense anders te laat glo van wat rondom ons gebeur nie. Want negativiteit is daar. En die wereld is moeg vir fake mense, fake Christene. Maar is dit nie tyd dat ons wegbeweeg, ons focus van die negativiteit en ons focus plaas op ander dinge nie. En die sleutelwoord hier so is, focus. En ek wil jou vat na 'n teksvers toe, wat Paulus skryf vir Timoteus, en vir hom 'n paar punte gee as bemoediging, as raad wat hy vir hom gee as 'n jong prediker. Skryf hy die volgende in 2 Timoteus 4 vers 1 tot 3. Ek wil jou dus ernstig aanspoor voor God en voor Christus Jesus, wat die lewendes en die dooies gaan oordeel, wanneer hy verskyn om sy koningsheerskappy te vestig. Verkondig die woord van God, hou daarmee vol, of die tyd daarvoor geleë is of nie, jy moet jou mense met geduld reghelp, aanspreek, bemoedig, terwyl jy hulle geduldig onderrig. En wat hy nou in hierdie stuk, en as jy die hele stuk gelees, baie klem lê, is hoe die woord suiwer gehou moet word, hoe daar mense gaan kom, wat die woord wil draai, en het anderste wil proklameer en deur wil gee. So, is het baie duidelik dat die woord, soos wat dit ontvang is, suiwer verkondig word. Maar, ek wil net een rukkie stilstaan, die ouwe vertaling sê, verkondig die woord van God, en hou daarmee vol, tydig en ontydig. Nou, sodra mens daar aan dink, dan dink een mens, dit is vir die woorde, moet jy die woord tydig en ontydig verkondig. Maar ek wil het anders te fokus vandag, en ek wil sê, dit gaan nie net vir die woorde, wanneer jy die woord van God tydig en ontydig moet verkondig nie, maar ook vir die een wat het verkondig, moet die tyd tydig en ontydig wees. Met ander woorde, maak jy saak wat jou omstandighede is nie, maak jy saak in wat die negativiteit jy is vastgevang is nie. Wanneer ons die woord van God verkondig, moet dit tydig en ontydig wees. En dit beteken, wanneer ons vastgevang is, ook in nie lekker tye nie, dinge wat vir ons pla, moet ons nog steeds van so aard wees, dat die woord van God verkondig word. En by die verkondiging beteken dit nie, dat dit net 'n praat is nie,
maar dat het ook een leefwijze is. Want hoe ons leef, verkondig ons ook die woord van God. Hoe projecteer ons dit wat ons van God ontvang het, ook in een tijd wat het voor ons niet lekker is nie, moet ons die woord van God tijdig en ontijdig verkondig. En soos wat hierdie vertaling sê, of die tijd geleer is of niet. Want wanneer ons besluit op wanneer ons die tijd geleer is, is wanneer dinge een beetje ingewikkeld raak. Maar een ding wat ons moet besef is, God gee elke dag, die dag, of dit lekker is of niet. Die dag wat aan ons gegee is, is een geleentheid wat daar is om die woord van God te verkondig. Die Heere geef ons elke dag, een nieuwe dag, popvol geleenthede om sy woord te gaan verkondig en uit te leef. Die vraag is dan, juist in wanneer ons dan so gebombardeer word met negativiteit en ons vastgevang is en goed wat ons nie kan verander nie, wat sy geleenthede gee God dan vir ons om sy woord te verkondig? Wanneer ons in dienst van God is, is hy ons net in dienst van hom, wanneer dit vir ons geleer is, of wanneer ons so dink nie. Want dan, wanneer ons so voel, reageer ons dan op ons emosie. En wanneer ons dan op ons emosie leef, gaan ons die woord van God op ons emosie verkondig. Wanneer dit ons goed voel, wanneer dit goed gaan met ons, sal ons van ander mense vertel of dit uitleef dat God goed is. Maar wanneer dit nie so goed gaan nie, is jy nog steeds bereid, is jy nog steeds in staat om Godse woord op een ontydige tyd te verkondig en te leef. Want dit is juist hier waar ons getuienis die grootste effect het, wanneer die tyd nie reg is daarvoor nie, wanneer dit lyk of alles in mekaar soort, wanneer het lyk of daar nie hoop is nie, wanneer het lyk of daar nie einde is nie, wanneer het lyk of daar nie antwoord is nie, die tyd is ongeleer, is het juist daar die tyd, wanneer die getuienis, die woord van God, die evangelie, die sterkste en die syferste moet deur gegee moet word, maar deur my en jou lewe, en kan die wereld dit in een oprechte oogpunt vanuit sien in ons levens, of is ons baie keer verkondig ons die woord van God uit die fake omgeving uit, of skep een positieve atmosfeer om mense te beïnvloed, maar dit is nie hoe ons werkelijk is nie, want ons is net so gekwel deur die lewe, ons is net so geraak deur die lewe, en ons emosie word beïnvloed dier hoe ons voel op daardie oomblik. Maar wanneer ons so reageer, sal die suiwerheid van die evangelie nooit een effektiviteit in die wereld hê nie. En daarom moet ons eerstens die positiviteit juist in die negatieve omgeving ook raak sien en leer om het eerste raak te sien. Ten spyte van die negativiteit. Want soos wat ek gesê het, ons kan nie die negativiteit ontken nie, ons kan nie corona wegwens nie, dit is daar. Ons kan nie misdaad net wegtoer nie. Maar wat ons wel kan sien is, juist in daardie omstandighede, juist in daardie omgewing, kan ons die ware evangelie, die liefde van God, die genade van God, die krag van God, uitleef en uitproklameer aan een wereld wat dit nodig het. God gebruik juist ons in tye en in plekke waar ons dit die minste verwag. Dit was sonder dat ons dit weet. Tydig en ontydig gebruik hy ons. Ons is altyd in diens van God. En dit is wat ons en jy as luisteraar vandag moet weet. Ek en jy is altyd in diens van God.
waar ook al ons onszelf bevindt, in wat omstandighede ons onszelf bevindt, is ik en jij een dienst van God. En wat een voorbeeld is, is die mensen van die Bijbel niet voor ons, die zelfs Paulus en die mannen wat in die tong gegooid was, was nog steeds daar een evangelist van God geweest. Hij heeft nog steeds Godse genade en liefde uitgeleef en verkondig daar waar hulle self bevind het. En hoeveel te meer moet ik en jij niet dit doen waar ons onszelf bevindt nie. Ek glo as ons net ingesteld is op die negativiteit van die leven, kan ons niet die woord van God effectief uitdraan nie. Woord van God, soos wat ek gesê het, is hy net praat nie, maar het is leef ook. Soms is het net nodig om teenwoordig te wees in iemand anders is een leven wat de wereldse verskil vir daardie persoon maak. Of een gewone lichaam lag te gee aan iemand wat jy voorbij loop in die straat of in die winkelcentrum of by die werk, wat op die oomblik daar een slechte nuus ontvang het. Of wat sy wereld tot die einde gekom het en die glimlach een radikale verandering in die persoonse gemoedstoestand veroorsaak het. Dalk is een sagte antwoord die regte ding op die harde woorde wat vir die persoon gegee is. Dalk een klein daad van omgee wat de wereldse verskil in die persoon sy leven gaan maak het. Is die dade, is die effecte van die evangelie wat ek en jy moet raak leef zodat ander mense dit kan raak sien. Ons moet elke dag positief aanmeld in diens van die Heere. Ons moet elke geleentheid soek om vir God die evangelie uit te leef en uit te dra waar ons onszelf bevind. God sal sorg vir die regte resultate op sy manier, ook wanneer die dag vir my nie goed lyk nie. En ek wil afsluit met die gedagte, en ek wil jou na die eerste vraag toe vra, hoe fokus ek dan die dag op die positieve of die negatieve met die antwoord? Jesus' offer is altyd groter as die slegste dag in my lewe. Dit moet my lewe elke dag verkondig. Want sodra ek die offer van Jesus eerste stel in my lewe en die grootheid daarvan raak sien, hoe kleiner word die omstandighede en die dinge wat rondom my gebeur. En hoe groter word die boodskap van sy liefde en sy genade in my lewe na ander toe. Mag die Heere jou gebruik vandag, waar ook al jy jou vind, en wat die omstandighede jou vind, sodat sy genade, sy liefde aan ander gedemonstreer word, in 'n tyd waar dit so moeilik gaan. Kom ons bid saam. Heere, baie dankie, dat ek vir elkeen kan bid vandag, dat u vir ons sal help, ontydig en ontydig, die woord van God uit te proklameer, nie net met woorde nie, maar met ons lewe, in klein dade wat ons dink niks beteken nie, maar wat dalk 'n ander persoon sy hele lewe verander, en daardie verandering so groot is, dat hy Jesus Christus in ons lewens kan raak sien. Bid ek dat u ons sal help, om elke dag so te leef, gefokus te leef, dat u verheerlik sal word. Bid ek in Jesus naam. Amen.